Aan die hande wat 'n volk voed. 'n Huldeblyk aan Suid-Afrika se boere. Van die rooi stof van die Noord-Kaap tot die wingerde van die Wes-Kaap. Van die suikerrietlande van Natal tot het mengelande van die Vrystaat. Staan julle op voor die son sy eerste lig oor die aarde gooi. Julle lees die grond soos 'n oop Bybel, die wolke soos 'n belofte, die seisoene soos 'n toets van geloof. Julle is die ruggraat van Suid-Afrika, boer en boervrou. Manne en vroue van staal, gevorm deur son, wind, droogte en gebed. Wanneer droogte die aarde laat kraak, grawe julle dieper. Vir water, vir wolk, vir 'n toekoms. Wanneer vloede kom en storms oor die vlakte slaan, staan julle vas. Wanneer die zulpryse styg, markte bewe en beurtkragpompe stil maak, plant julle steeds. Want julle verstaan iets wat min mense nog onthou. 'n Volk kan nie eet as sy boere ophou werk nie. Maar julle produseer nie net kos nie. Julle kweek lewe. Julle hou dorpe aan die asemhaal, van Orania tot Henkie, van Limpopo tot Lichtenburg, leef gemeenskappe omdat daar boere is wat nie opgee nie. Julle dra kennis wat oor geslagte gesmee is, kennis van reën, van vee, van grond, van geduld. Julle leer die volgende geslag om nie bang te wees vir harde werk nie, om met eer te plant, om met dankbaarheid te oes, om die land lief te hê, selfs wanneer die land swaar kry. Min mense sien die gevegte wat julle daagliks voer, fiet diefstal in die nag, plaas aanvalle en politieke druk, baie wat breek, krag wat afgaan tydens besproeiing, beleide wat verander soos die wind. Maar elke seisoen kies julle weer geloof bo vrees. Elke saad wat geplant word, is 'n verklaring. Ons glo nog in môre. So vandag eer ons julle. Die melkboer wat 4 uur soggens in die wintermis begin werk. Die sitrusboer wat sonskyn in 'n krat deur die wêreld stuur. Die kleinboer wat uit 'n enkele hektaar hoop vir sy gemeenskap laat groei. Die graanboer wat die hoëveld sy hemel dophou vir donderwolke. Die jong landbou-entrepreneurs wat tegnologie omskep in oes en vooruitgang. Dankie vir julle eelte hande en julle onbreekbare gees. Dankie vir die wol, die wyn, die mielies, die biltong, die rooibos, die vrugte, die brood op ons tafels. Dankie dat julle steeds kies vir die grond, selfs wanneer dit moeilik raak. Want Suid-Afrika se verhaal word in grond geskryf. En julle hou die pen vas. Ons sien julle. Ons eer julle. Ons staan saam met julle. Want waar daar boere is wat glo, sal daar altyd hoop wees vir Suid-Afrika.